Ek glo die Bybel, geliefdes. Ek glo dat God alles gemaakt het. Hij is bezig om alles ten goede te laat meewerk, alles in die skepping en alles in die geschiedenis te laat meewerk ten goede voor ons beswil. Dit betekent niet dat elke pad glad en gelijk is. Dit betekent niet dat elke ding wat gebeurt in zichzelf goed is. Want sommige paai is donker en gevaarlijk en sommige gaan door een dal van doodskade weer. Sommige dingen wat gebeur is in zichzelf akelig. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Geest, van die skeppingsdae af, van dat ons als mensen hier op aarde wandel, kan ons niet anders als om te zeggen dat U werke is groot nie. Die beste telescopen wat die mens al ontwerp het, die satellieten wat lichtjare probeer die reis, oorals kom die berig, daar is geen einde aan nie. En zelfs wanneer ons hier op aarde wandel en ons kyk naar die skepping en al sy besonderhede van die kleinste insek af, door die grootste soogdieren, die bergen, die rivieren, die wolken, die mens, en dan weer die mens in elke klein besonderheid, Hemelse Vader, U werke is groot. Die ganse skepping, alles getuig daarvan. En dan weet ons dat dit wat ons ervaar, een vervloekte skepping is. En dat die menselijke lichaam waarin ons leef ook aan vervloeking onderworpen is. En steeds, Hemelse Vader, is U onderhoud en dit wat U doen met ons wonderbaarlijk groot. U beleid is ondeurgrondelijk voor ons als mensen. U het onzichtbare dingen wat U bezig is om in hierdie wereld te laat afspeel. Die raadsplan word nie gekeer nie. Ons dankie dat ons deel mag wees van onze Heere Jesus Christus, sy volk wat eendag saam met hom sal regeer, wat nou ten dele weet, maar eendag ten volle sal weet. Ons dankie, Hemelse Vader, vir hierdie geleentheid, dat ons vanavond weer uit die brief van die apostel Paulus kan leer hoe lief hy ons het. Dat ons kan leer hoe baie hy omgee vir diegene wat vir hy omgee. En ons bid Hemelse Vader in ons oordenking van hierdie heilige woord, dat ons nie gemakkelijk daarmee sal omgaan nie, maar dat ons die heilige erns sal ervaar van die dienstnecht wat het 2000 jaar geleden opgeskryf het, vir ons vanavond hier. En dan bid ons Hemelse Vader, dat U ons sonde sal vergewe, dat U ons sal help om die ouer mens te kruisig, dat die Heilige Geest krachtig in ons sal getuig, en dat ons eendag voor U mag staan, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks. U wat die hart en sinne ken daar binnen, ons bid dat U daar die werk in ons sal voltooi, in die naam van onze Heere Jesus Christus. Amen. Ons gaan voort met ons ontdekkingsreis in die brief van die Romeine. Elkeen van hierdie verse
het 'n besonderse rykdom. En ons kom vanavond by 'n baie geliefde vers, wat seker elke gelowige al een of ander tyd in sy lewe tot groot vertroosting gevind het. Ons begin by die 18de vers van Romeine 8. Ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Want die skepping wag met reikhalsende verlange na die openbaarmaking van die kinders van God. Want die skepping is aan nietigheid onderworpe, nie gewillig nie, maar terwille van hom wat het onderwerp het, in die hoop dat ook die skepping self vrygemaak sal word van die slavernij van verganklikheid, tot die vryheid van die heerlikheid van die kinders van God. Want ons weet dat die hele skepping tesame sug en tesame in barensnood is tot nou toe. En nie alleen dit nie, maar ons self ook, wat die eerstelinge van die gees het, ons sug ook in onsself in afwagting van die aanneming tot kinders, naamlik die verlossing van ons liggaam. Want ons is gered in hoop, maar die hoop wat gesien word is geen hoop nie, want wat iemand sien, waarom hoop hy dit nog? Maar as ons hoop wat ons nie sien nie, dan wag ons daarop met volharding. En net so kom ook die gees ons swakhede te hulp, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie. Maar die gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. En hy wat die harte deursoek, weet wat die bedoeling van die gees is, omdat hy ooreenkomstig die wil van God vir die heiliges intree. En ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk. Vir hulle wat na sy voorneme geroep is, want die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordeneer, om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy die eerstgeborene kan wees onder baie broeders. En die wat hy van tevore verordeneer het, die het hy ook geroep, en die wat hy geroep het, die het hy ook geregverdig, en die wat hy geregverdig het, die het hy ook verheerlik. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Dit is die woord van die Here, en ons lees tot sover vanaand daaruit. Romeine 8 vers 28. Ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goede meewerk. Vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Dis en sisters van onse Here Jesus Christus, jy sal nog onthou hier, reg aan die begin van ons reis deur die brief aan die Romeine, het ons geleer dat die heidendom weier om God as skepper te erken of herken. En dit is hoekom God hulle oorgegee het aan al die slegte dinge wat hulle doen. Maar daar was al in die geskiedenis mense wat na die natuur gekyk het en erken het, dat daar wel 'n opperwese daarachter moet wees. Uit die wetenskap het hulle geleer dat alles rondom ons op 'n hoogs intelligente wyse aan mekaar gesit is. En dat elke dingetjie in die natuur rationeel funksioneer. Vir hulle is die natuur soos 'n goed vervaardigde horlosie, met sy veer, met al sy raaitjies, 'n horlosie wat akkuraat en getrou die sekondes van die geskiedenis aftel. Volgens hulle is God die horlosiemaker. Maar as hy eers die horlosie gemaak het en hy het dit opgewen, dan het hy nie meer 'n saak daarmee nie. Dinge
gebeur dan soos dit veronderstel is om te gebeur en niks kan daarin gedoen word nie. Die horlosie sal aanhou loop tot sy veer afgewen het en dan is dit dit. Hierdie mense word deïste genoem. Hulle glo in God as die horlosiemaker. Hulle herken sy vakmanskap in die natuur, maar dis al. Alles wat verder gebeur, gebeur volgens streng, volgens natuurwette. Die deïste wil niks van die Bybel weet nie. Hulle het nie 'n saak met Jesus Christus nie, en daarom is hulle uiteindelik net so verlore as die heidene wat die skepping self aanbid. Ek glo die Bybel, geliefdes. Ek glo dat God alles gemaak het, maar hy is nie 'n horlosiemaker nie. Hy is besig om alles ten goede te laat meewerk, alles in die skepping en alles in die geskiedenis te laat meewerk ten goede vir ons beswil. Nou, ons moet besef, hierdie is een van die gewildste tekste in die Bybel en dit is tereg ook so, want talle gelowiges deur baie eeue al onder baie moeilike omstandighede het hulle troos in hierdie woorde gevind. Maar die tekst self is echter ook al baie misbruik. Dit is ook baie gewild onder diegene wat 'n positiewe en 'n optimistiese gesindheid by ander mense wil skep. Ons dink aan daardie bekende Afrikaanse spreekwoord, alles sal regkom, sê Jan Brand. Dit was die bemoedigende woorde van die president van die destydse Vrystaatse Republiek. Uiteindelik alles ten goede vir almal. Vir almal sal alles reg uitwerk. Vir die destydse Vrystaatse Republiek het alles nie reg gekom nie, want die Engelse het gekom en alles gevat en duisende vroue en kinders het ook in kampe gesterf. Nee, broeders en susters, ons weet dat alles ten goede meewerk, maar ons tekst bring ook 'n kwalifikasie. Die goed is net uitsluitlik vir diegene wat God liefhet. Dis wat ons tekst sê. Uitsluitlik vir diegene wat in Christus is, diegene wat onder geen veroordeling is nie, diegene wat vanweë hulle verbintenis met Jesus onder geen veroordeling is nie, slegs vir hulle sal alles ten goede uitwerk. Die psalmwoorde, ek het u hartlik lief, o Heer, dit moet spontaan en eerlik oor hulle lippe kom. Slegs dan is alles besig om vir jou ten goede mee te werk. Alles. Elke ding wat in my lewe gebeur. Alles, letterlik alles. Dis dieselfde alles waarvan ons in 1 Korintiërs 3 lees. Alles behoort aan julle, skryf die apostel aan die gemeente. Alles, alle dinge of mense, of dit Paulus is, en of dit Apollos is, of Cephas is, of die wêreld is, of lewe of dood, of teenswoordige of toekomende dinge, alles behoort aan julle. Dis dieselfde alles, alle dinge waarvan ons in Romeine 11 vers 36 lees. Daar word die apostel Paulus se lofrede tot God afgesluit met die woorde uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Dis hoe omvattend die alles is. Hoe het ons in vers 32 gelees? Hoe sal God wat sy seun vir ons gegee het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie. Alles. Ons lees in Psalm 25. Al die paaie van die Here is goedertierenheid en trou vir die wat sy verbond en sy getuienisse bewaar. Dit beteken nie dat elke pad glad en gelyk is nie. Dit beteken nie dat elke ding wat gebeur in sigself goed is nie. Want sommige paaie is donker en gevaarlik en sommige gaan deur 'n dal van doodskade weer. Sommige dinge wat gebeur is in sigself aaklig. Dit beteken wel dat alle dinge meewerk. Dis die woord wat ons teks gebruik. Alle dinge werk mee vir my
ten goede. Nie wat my nou goed laat voel nie, nie my saterdagmiddag biertjie wat my goed laat voel nie, nie die bonus in my bankbalans wat my goed laat voel nie, maar dit wat regtig goed is vir my, God se goed. God se goed nou, maar ook God se goed tot in ewigheid. Paulus se tweede brief aan die Korintiërs hoofstuk 4 lees ons, alles is om julle ontwil. Alles gebeur terwille van julle. En dan vervolg die apostel in vers 16 daar in die vierde hoofstuk, daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan ons uiterlike mens ook, al het ons op die oog af talle probleme, nogtans word die innerlike mens dag na dag vernuwe. Geliefdes, hoor jy wat die apostel sê, ons uiterlike mens, ons lewensomstandighede mag besig wees om uit mekaar uit te val, maar innerlik is die Here gedurig besig om ons nuut te maak. Innerlik sal die gelowige nooit oud word nie. Innerlik sal hierdie horlosie nooit afloop nie. Ons ligte verdrukking, so gaan hy verder, ons ligte verdrukking, wat vir 'n oomblik is, dit bewerk vir ons 'n alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid. Nou moet ons ook sê dat ons nie hierdie teksvers moet skeef trek nie. Wat bedoel ek daarmee? Ons is geneig om, as ons aan alle dinge dink, dan kom daar gewoonlik al die slegte dinge by ons op. Dinge wat nie in sigself goed is. Die terugslag by die werk. Die kind wat die pad byste raak. Die onverwagse siekte. Die mediese uitgawe, die motorongeluk. Nee, daar staan nie alle slegte dinge sal uiteindelik ten goede meewerk nie. Alle dinge sal ten goede meewerk. Ook die goeie dinge werk ten goede. Wat se goeie dinge? Wel, eerstens God self. God self is vir ons goed en doen vir ons goed. Sy woord en sy wysheid is tot ons beskikking. Sy gedurende vergifnis. Sy liefdevolle versorging elke dag. Dis soos die Nederlandse geloofsbelijdenis om noem, hy is die alleroorvloedigste fontein van alles wat goed is. Sy engele tree dag vir dag vir ons onthalwe op. Ons Here Jesus Christus waak oor ons gedurig. Verlede week het ons geleer dat die Heilige Gees self vir ons intree, daar waar ons nie mooi weet wat ons moet bid nie. Daar tree die Heilige Gees vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. So goeie dinge en slegte dinge maak saam alle dinge. So as ek vir 'n oomblik kan terugkeer na die beeld van die horlosie, en ek verwys nou na daai horlosies wat vorige geslagte geken het, die soort wat jy nog moes opwen. As jy die horlosie se agterkant verwyder, dan sien jy die radwerk. En dan sien jy sommige ratte wat kloksgewys draai, maar hulle koppel weer aan ander raaitjies wat in die teenoorgestelde rigting wat anti-kloksgewys draai. Maar saam vorm hulle die radwerk wat die horlosie laat loop en maak dat ons uiteindelik kan sien hoe laat dit is. Die goeie dinge, die kloksgewys ratte, werk saam met die slegte dinge, die anti-kloksgewys ratte in ons lewens om uiteindelik die goeie voort te bring. En daarmee val ons nie weer terug in die deïsme nie. Maar ons probeer net met daai illustrasie verduidelik hoe die drie-enige God onnaspeurlik werk met ratte wat oënskynlik teen mekaar draai, maar uiteindelik dieselfde doel dien. Maar ons leer ook dat die drie-enige God het nie maar net die horlosie opgewen en sit nou en kyk hoe dit afloop nie. Vader, Seun en Heilige Gees is deurlopend besig om alles ten beste te laat meewerk vir diegene wat hom liefhet. In Johannes 5 sê die Here Jesus, my Vader werk tot nou toe en ek werk ook.
Vader, Seun en Heilige Gees, rusteloos aan die werk, om alles ten goede te laat meewerk vir diegene wat God lief het. En as ons mooi daarover dink, is daar seker nie een van ons wat nie so iets uit ons eie lewens kan verhaal nie. Hoe God uiteindelik alles ten goede laat uitwerk het. Maar omdat die ratte in ons lewens nog besig is om te draai en omdat God die goeie werk wat hy in ons lewens begin het, nog nie voltooi het nie, is het beter dat ons na 'n paar Bybelse voorbeelde kyk. Soos die lewe van Naomi, die skoonmoeder van Rut, wat op een stadium gesê het, nadat sy haar man en haar seuns verloor het, toe sê sy, noem my nie Naomi nie, noem my Mara, want die Almagtige het my bitterheid aangedoen. Sy het haar man en haar twee seuns verloor, maar op die einde van daardie prachtige boek, hoofstuk 4, besef sy uiteindelik, dat daar een skoondogter vir haar meer werd is as 7 seuns. En dan is daar die bekende lewe van Josef in die boek Genesis. Hy is deur sy broers in die put gegooi en toe as 'n slaaf verkoop en toe deur die Egiptenare jare lank in 'n gevangenis aangehou om uiteindelik onderkoning in Egipteland te word. Om sodoende vir sy vader en sy broers heenkome te bied toe hulle tydens 'n droogte nêrens gehad het om heen te gaan. En aan die einde van die boek Genesis kon Josef vir sy broer sê, julle het wel kwaad teen my bedink, maar God het dit ten goede gedink om te doen soos dit vandag is, om 'n groot volk in die lewe te hou. Ek ken daar die uitdrukking, God kan 'n regheid hou met 'n krom stok slaan. Wel, dit is waar. Die beste voorbeeld van Godse alles ten goede optrede vind ons in die evangelies, in die geskiedenis van Jesus. En as daar ooit alle onreg op aarde gepleeg was, 'n onreg wat ten hemel skreeuw, dan was het dit wat die Jode en die Romeine teen ons Here gepleeg het. Meer as eenmaal het die Romeinse regter self gesê, ek vind geen skuld in hierdie man nie. En toch is hy op die meest vernederende manier mishandel, lewend aan 'n kruis vasgespijker om daar 'n uitmergelende, pynlike dood te sterf. En jy weet hoe daar die dinge meegewerk het, ten goede meegewerk het, tot hierdie geleentheid wat ons vanaand hier het, om in sy naam by mekaar te kom. Tot sy eer in hierdie kerkgebou by mekaar te kom, as verlostes, by mekaar te kom hier. Dis iets wat ons weet, geliefdes. Ons weet dat God alles ten goede meewerk. Dis nie 'n gevoel nie. Dis nie 'n aanvoeling nie. Dis ook nie iets wat ons sien nie. Dis nie 'n waarneming wat op feite gebaseer is nie. Dis 'n weet, dis 'n dood eenvoudige geloofsweet waarvan die rest van hierdie brief so vol is. Ons weet dat die skepping tesame sig en tesame in barensnood is tot nou toe, ons weet dit. En net soos God met sy skepping op pad is, so is hy met sy kinders op pad dat hulle hulle erfdeel in besit kan neem. Ons voel dit miskien nie, ons kan dit miskien nie sien nie, maar ons weet dit. Ons het vanaand gelees, hoe Christus vir ons intree. Ons lees hoe die Heilige Gees gedurig vir ons intree, met onuitspreeklike sigtinge vir ons intree. Hy doen dit ooreenkomstig die wil van God. En wat wil hy? Wat wil God? Hy wil vir sy kinders alles ten goede beskik. Wat hier gebeur is nie steriel en meganies nie. Ons het nie hier met 'n onpersoonlike horlosiemaker te doen nie. Ons het hier te doen met die getroue verbondsgod. Hy het in 'n lewende verhouding met Abraham gestaan, met Isak en met Jakob, nie met hulle alleen nie, maar ook met my, en ek hoop van harte ook met u. En daarom, om die woorde van ons katekismus aan te haal, daarom sal ons in teespoed geduldig wees.
maar ook in voorspoed dankbaar. En wat die toekomst betreft, het ons een vaste vertrouwen in ons getrouwe God en Vader. Alles is immers so in sy hand, dat hulle nie sonder sy wil kan roer of bewegen. Amen. Kom, laat ons dank. Genadige God en Hemelse Vader, ons bely dat ons as die kinders dikwels sonder hulp voel, hulpeloos voel op een rivier wat in een stroomverstelling is en op een verschrikkelijke waterval aftuimel. U weet dat ons soms voel dat ons in hierdie hemelruim heeltemal verloren rond zweef, sonder enige anker. Ons bid vanavond dat u elkeen van u kinders met hierdie woorde sal bemoedig en dat die woorde wat ons gelees het vir hulle anker vir hulle siel sal wees, een anker wat by u in die hemelse heerlijkheid vastgeanker is en dat niks hulle daarvan sal losruk nie. U ken elkeen se omstandighede, hemelse Vader, maar dan terselfde tyd wil ons u dank. Dank dat ons hier vanavond bij mekaar kan wees. Dank dat ons die seën oor ons uitgesprek kan hoor. Dank dat ons die belydenis saam kon lees, dat ons die wet kon aanhoor, dat ons ons lof tot u in psalms kon besing en dat u vir ons troos, met die troos wat nie in woorde beskryf kan word nie. In die naam van onze Here Jesus Christus. Amen.